Die Afrikaanse Woordkunsakademie 2024 Orde van die Beitel word toegeken aan Cordier de Beer vir volgehoue geesdrif, betrokkenheid, deelname en eiesoortige sigbare resultate met verskeie aspekte van die Afrikaanse woordkuns, veral deur lirieke en sang. Cordier de Beer, ook bekend as Corra Zerwas op die verhoog, bring digterlik die klanke en ritme van Afrika, jazz, reggae en die bosveld na vore in musiek wat as kontemporêr en nuwmodies aanklank vind. Hy slaag daarin om musiek en digkuns te vervleg en voeg sodoende 'n diepgang met besondere betekenis aan sy werk. Sy musiek en digkuns leun oor na ballades en die musiek en liriek leef in simbiose met mekaar. Deur met musikante van 4 verskillende etniese agtergronde en lande te werk, het hy die Suid-Afrikaanse ritme internasionaal blootgestel in die gesamentlike lied Beautiful Life. Hy slaag daarin om die ontasbare werklik te maak. Cordier word deur Karen Zoid geprys as 'n talentvolle sanger. Baie geluk, Cordier de Beer, met die Orde van die Beiteltjie.